Jy is uitverkies. Jy is deel van 'n koninklike geslag. Jy is geroep uit duisternis uit in sy wonderbare lig. Jy is 'n kind van God. En omdat jy 'n kind van God is, het jy 'n groot opdrag ontvang van jou Skepper. Jesus sê vir ons: gaan dan heen in die ganse wêreld en verkondig die evangelie. Dis 'n opdrag wat ons moet uitvoer, maar ons doen dit omdat ons liefhet. Hy het ons eerste lief gehad. En omdat hy ons lief gehad het, het ons daai selfde liefde in ons wat ons dring om uit te reik na hierdie verlore wêreld. Daar is soveel boeties en sissies wat nog verlore is en ons moet hulle gaan soek. Ons moet hulle terugbring na die Here toe. Jy het 'n storie om te deel. Vertrou die Heilige Gees om jou te lei vandag aan daai boetie of daai sussie wat nodig het om te hoor dat hy of sy uitverkies is, net soos ek en jy. Met dit in gedagte, kom ons bid saam en kom ons vertrou die Here vir hierdie dag. Here, ons sê dankie dat U ons liefhet. Here, help ons om daai liefde te deel met die res van die wêreld. In hierdie dag, Heilige Gees, lei ons en wys ons. Wees op die hart van die Vader. Gee ons die krag, gee ons die sterkte om hierdie dag aan te in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag jy 'n wonderlike dag beleef in Jesus naam. Amen.